gaan as jou Bybel saamgebring het, ons gaan saam lees daar uit Filippense uit, Filippense hoofstuk 3, en daar van vers 10 af, is 'n baie bekende gedeelte, en ons bid dat Here regtig waar vanaand, het ons al praat uit die gedeelte uit, maar kom ons sit so, dan vra ons, dat die Heilige Gees ook hierdie gedeelte aan ons sal openbaar. Hemel Vader, dankie dat U ons 'n woord gegee het en dat ons altyd kan terugverwys na die woord toe, dat die woord ons swaard is, waarmee ons aanvalle kan afweer, waarmee ons kan veg, want ons weet, ons stryd is nie teen vlees en bloed nie. En Hemelse Vader, dankie dat ons vanaand ook 'n gedeelte kan kry uit die woord uit om ons te neem van 2021 na 2022 toe. Dankie vir hierdie woorde wat mense al deur soveel jare gehelp het om 'n verskil te maak. En Vader, vanaand kom bid ons en ons vra dat U ook in ons lewens die verskil sal maak met hierdie woord. Dat ons dit ook sal onthou, dat ons dit ook sal toepas in ons lewens. En dat ons daardeur ook 'n verskil kan maak in hierdie komende jaar wat U in U groot genade tot ons lewens toe sal toevoeg. Ons kom bid dit na verantwoordelikheid in die naam van Jesus Christus. Amen. Nou lees ons Filippense 3, half van vers 10 af, waar Paulus skryf: Al wat ek wens, is om Christus te ken, die krag van sy opstanding te ondervind en deel te hê aan sy lyding, deur aan hom gelyk te word in sy dood, in die verwagting dat ek self deel sal hê aan die opstanding uit die dood. Ek sê nie dat ek dit alles al het, of ek die doel al bereik het nie, maar ek span my in om dit alles myne te maak, omdat Christus Jesus my reeds syne gemaak het. Broers, gelowiges, ek verbeel my nie dat ek dit alles al het nie, maar een ding doen ek, ek maak my los van wat agter is en strek my uit na wat voor is. Ek span my in om by die wenstreep te kom, sodat ek die hemelse prys kan behaal waartoe God my geroep het in Christus Jesus. Ons lees tot so ver. Nou, soos jy seker kan sien op die bord, waaroor gaan dit? Dit gaan om daaroor om die bladsy om te blaai. Ons almal het al boeke gelees en boeke bestudeer, so dit gaan daaroor dat om van een punt van die boek na die eindpunt van die boek toe te gaan, moet ek bladsye omblaai. Nou, wanneer jy 'n boek het, dan kan daar verskillende emosies by jou ontstaan wanneer jy 'n bladsy moet omblaai. Jy kan 'n emosie ervaar van dankbaarheid, want ek dink die kinders was dankbaar dat hulle nie meer hoef bladsy om te blaai aan die einde van hulle eksamen nie, want nou is hulle klaar, so hulle kan daai boeke neersit. Die volgende jaar kry hulle weer ander boeke. So daar was baie dankbaarheid gewees vir al hierdie moeilike goed in die wiskunde en die wetenskap en alles wat verby is. Of jy kan omblaai met een afwachting. Jy weet, want jy is dan besig om hierdie spanningsverhaal te lees en jy kan nie wacht vir die volgende bladsy. So jy lees so vinnig as moontlik, so dat jy die bladsy kan omblaai en kan in hierdie verhaal verder kan lees. Of dan is 'n stuk hartseer by jou, wanneer jy die laaste bladsy van 'n uitstekende boek omgeblaai en dit is klaar. Jy die boek toemaak. Of, dan kan by jou hierdie groot opgewondenheid wees, wanneer jy die eerste bladsy omblaai van 'n boek wat jy graag wou lees, of wil bestudeer, wat ook al. Maar by ons is daar verskillende emosies, en soos wat jy vandag hier sit, 2021, 2022, sit jy ook hier met verskillende emosies. En ons weet, dit was nou, verlede week was dit kersttyd gewees, met sy eie bepaalde emosies gewees. Die winkels, as jy gaan kyk in die winkels, ek en Bayla was nou gister, dink ek, was ons hier in die Checkers hieronder gewees, dis hier al klaar, daai ingang, dis as jy nou donker is, het is daai moeilike gang waar jy nie stap, waar al daai kersgeskenke en goeders is, nè, wat so mooi opgemaak is, wat jy probeer vir my, as hulle saam met jou is. Maar sien hulle, hy is sommer in weg, en nou is daar nie so groot banier op, wat sê, back to school. So, hy het al klaar een nieuwe bladsy omgebaai. En ek en jy moet om bladsy omblaai, dit is nodig dat ons bladsy omblaai, en in hierdie tyd dink ons besonder daar, dat jy die bladsy omblaai, van die een jaar, na die ander jaar.
as jy moet doen. En hierdie gedeelte, geef Paulus ons een beetje een nieuwe, of een ander perspektief nie, is een baie mooi tekstgedeelte. En Paulus kom sê vir ons een ding in hierdie gedeelte, hy sê vir ons, maar, en dit gaan alles oor die bladsy omblaai. Hy sê vir ons, goed, ons gaan oor die bladsy omblaai, ons gaan van een jaar beweeg na ander jaar. Maar hy sê, hou een ding in gedagte nie, hy sê vir ons, niemand van ons, sy 2021 was perfect gewees nie, soos wat is hier sitte. Elkeen van ons het maar een of ander fout gemaakt in 2021. Was het besluite wat jy geneem het? Was het woorde wat jy gesê het? Was het jou denke? Was het jou dade? Mens maak fout. En elkeen van ons wat in hierdie kerkgebou sit, mense wat daar buiten rondloop, het allemaal foute gemaakt in 2021. So ons het allemaal hierdie vlekke, hierdie lewensvlekke op ons. En wat maak ons dan mee? Ons probeer het wegsteek. Ons wil nie graag hê mense moet dit sien nie. Ons probeer daarvan vergeet op hoeke. En dan moet ons dink, Paulus, wat Filippense geskryf in die brief van Filippense, het ook hierdie foute gehad. Hy het ook lewensvlekke gehad. Hy was 'n geleerde man. Hy het skrifte baie goed geken. Maar dit het hom glad nie daarvan weerhou om ook foute te maak. En hy het groot foute gemaak in die tyd wat hy ook die Christene vervolg het. So het ons ook nie hierdie perfekte verlede. En so sit ek en jy vandag hier, dan sit nie hierdie perfekte jaar geleef nie. Maar die tweede ding wat ons uit Paulus leer, ten spuite van die foute wat jy in 2021 gemaak het, hoef jy nie slaaf te wees van die foute nie. Jy hoef nie slaaf te wees van jou verlede nie. Want God wil toch hê dat ons die bladsy moet omblaai. En daarom hoef jy nie slaaf te wees van jou verlede nie. En Paulus kon net sowel wanneer mense na al sy omstandighede kyk, en vooral in die context waarin hy die brief geskryf is, kon mense gedink het, maar hy kon maklik gesê, weet jy, nou dat ek hier in huisarrest is, terwyl ek hierdie brief skryf, ja, dis my eintlik my verdiende loon, omdat ek hierdie Christen so vervolg het, en hulle so sleg behandel het, so dat die Here straf my nou, hy kon al hierdie goed gedink het. Maar dis nie wat Paulus gedink het op die ou einde. Hy sê, nee, ek maak my los van hierdie goedes, en ek strek my uit, ek probeer positief leef, en ek probeer met hoop voor te leef, ek gaan nie dat my verlede my terug die donker verlede, want hy sê, maar my donker verlede, dit het ek vir Christus gegee. Wat het ons baie keer, ons wil die bladsy omblaai, en dan wil ons om dieselfde tyd so net uitskeer en om weer inklap by die ander bladsy dat ons nou omgeblaai. Want so dra ons baie keer ons verlede saam met ons. En as ons gaan kyk in die woord, dan sien ons een van die grootste voorbeelde daarvan, was die hele verhaal met die Israeliete wat uit Egipte uitgegaan. Wat het met hulle gebeur? Toe hulle, en besef hulle is die moeilikheid, en hulle sien die rooi see voor hulle. Besef hulle, maar dis nie ons grootste probleem. Ons grootste probleem is lyk van dit wat achter ons kom. Want hulle hoor die stof, in die strijkbaan se wiele op die pad. Is goed uit die verlede wat hulle toe nou draag, wat hulle probeer inhaal. Dan sit jy hier, dat is ook goed in 2021 wat jou dalk inhaal, wat het jou moeilik maak. Vrese, frustraties, fobies, ou sonde wat jy probeer afskryf. So ons moet baie versigtig wees. Want hy sê, hy geef ons een oplossing, hy sê vir ons, moet nie daar fout maak nie, gee dit oor aan God. Hy sê, die Hebreërs skrywer sê ook vir ons, wat is die oplossing daarvoor? Hy sê, hou Jesus Christus oor die begin en die volleinde van ons geloof. Oppas, dat jy nie vastgevang word, jy jou verlede. En
as ons gaan kyk na die woord, dan sê die woord vir ons baie duidelik, wie is God? Wie is hierdie God wat saam met jou wil gaan van 2021 na 2022? Wie is hy? Hy sê Psalm 139, as jy daar Psalm gaan lees, dan sê hy, Heer, maar u is die ene wat ek omsluit van alle kante. Jesaja 52 vers 12 sê dit so mooi, hy sê, die Heer gaan voor julle uit, en die God van Israel kom agter julle aan. So hy omsluit ons van alle kante af. En ek wil vandag dit vir jou gee, en ek wil vir jou gee en vir jou sê, wanneer jy dis van 1 jaar na die nuwe jaar beweeg, dalk is daar goed waaroor jy bekommerd is van 2021. Sê maar die Heer, vir jou wat moet aanbeweeg, van die bladsy moet omdraai, hy sê, ek omsluit jou van alle kante af, ek sal agter jou wees, ek sal beskerm dat die vijand van die verlede jou nie inhaal nie, maar ek sal jou beskerm door die onsekerheid van dit wat voor lê, sal ek jou beskerm. Daarom dink ek, kan ons die Heere vertrou vir dit. Dit om aan te beweeg, om een bladsy om te draai, wat moet by een mens gebeur om een bladsy om te draai? Dit vraag wat een ingenieur besluit, dat ek nou my hand vat, en blaai die bladsy om. Dit is een intentionele besluit wat ek moet neem. En Paulus, wat Paulus hier skryf van die boek, hy sê, ek stryk my uit, en span my in. Dit is een bepaalde gesindheid wat by ons is, dit is intentionele werkwoorde hier. Dit is een doelbewuste besluit wat hy neem. Dit is die passiviteit wat daar by ons is. So vir 2022 is dit een intentionele besluit wat jy moet neem om te sê, maar ek gaan dit saam die Here aanpak en ek gaan daarvan een goeie jaar maak. Ek strek my uit in hierdie jaar en ek span al my kragte in. Dit vraag maar even van ons. God is jou energiebron wat binnen jou is en jy moet dan op aksie oorgaan. Dis wat ek jou vraag. En die mooie van die gedeelte is ook, wat ons dit lees, dan sien ons Paulus voorsien een positieve einde. Hy sê, soos wat hy hierdie lewensblad sy omblaai, dan wil hy eindelijk net al hoe vinniger omblaai, want hy raak opgewonde oor dit wat hy sien. En hy praat hier van die hemelse prys wat daar mag. En hy sê, wat dit motiveer my. Dis ons maar altyd so, ons het gekom aan die einde van die jaar. Partij het nie gemaakt dier die jaar. Nie jy het ook omhaal dier die jaar. Ons is een paar uur weg van 2022 af. En ons weet nie of ons aan die einde van 2022 daar gaan wees, of jy of ek daar gaan wees. Hy sê, daar die wonder daar oor, moet jy bekommerd maak. Hy sê, eintlik vir jou, maar ek moet positief wees, moet jy weet wat vir my wag, die Heere my kom aan. As die bladsy, laaste bladsy van my lewe toe kom geblaai. Hy sê, dan moet jy positief wees, want die beste wag nog vir my. En hy skryf baie daar oor, ons kan baie daar oor. So in kort, kom sê hierdie gedeelte vir jou, vanavond, hy sê vir jou, ek en jy gaan bladsye omdraai. Wat is jou gesindheid waarmee jy bladsye gaan omdraai? Dit is baie belangrijk. Nou, dat die Heere saam met jou is, en hy beskerm jou van achteraf, en goed dat die verlede jou nie inhaal nie, hy beskerm jou tegen die vrese wat jy het vir die toekomst, hy is daar vir. Maar dis nie waar ek stop nie, ek wil jou vanavond so bietjie uitdaag. Ek wil jou dalk uitdaag om een paar ander bladsye in jou lewe dalk om te draai. Dalk het jy dit nie nodig nie, dalk het jy dit nodig.
Die eerste ding wat ek jou wil uitdaag mee, om dit so miskien die bladsyte om te blaai op 'n lou warm verhouding. En verskonings wat ons baie keer. As ons die Bybel gaan kyk, is dit een van die gebod van die Here glad nie. En dit is 'n lou warm verhouding. Want so 'n verhouding wil hy glad nie hê nie, want hy sê in Openbaring ook, maar as ek agterkom dat daar 'n lou warm verhouding is, dan spoeg ek dit eenvoudig in my mond uit. Lou warm water is nie lekker. En die Here sê mos, as jy daarom maar net warm was of jy was koud gewees, dan kon ek iets van hierdie saak gedoen het. Maar so lou, dit werk nie vir my. So kom ek vra jou, hoe lyk jou verhouding met God? Is jy opgewonde, is jy positief? Of is dit 'n lou warm verhouding wat jy het in jou? Hy sê, maar dan is dit 'n besluit wat jy moet neem om die bladsy daar om te blaai. Ek moet sê, ek het vanoggend, ek ben sy kon getuig, ek het met 'n gesin gepraat, vanoggend gewerk, gou vroegoggend, en met die dogter gepraat. En daar iets dramaties in haar lewe gebeur. En die Here het haar lewe net so omgeswaai. En mens kan sien in haar lewe hoe daar 'n bladsy omgeblaai is en hoe opgewonde daai jong dogter is oor haar verhouding met die Here. En sy sê net vir my, sy vertel vir my en ek weet ek het dit al by ander gesien, sy kan nie wag en sy lees die Bybel en die goed begin vir haar so uitstaan en sy raak opgewonde oor die Here en die Here wat met haar praat. En sy is vuur en vlam vir die Here. Was sy ruk terug dit glad nie was nie. Nie Here haar lewe kom omdraai, die Here haar lewe kom aanraak. Die Here sê ons ook, daar in Openbaring kom sê hy vir ons, maar luister, hy sê vir die gemeente, maar jy kan nie so lief soos nie begin. Het jy nog die Here so lief soos nie begin? Hy sê, maar kan jy nie nog tyd geword dat jy een intentionele besluit neem om die bladsy om te draai op 'n lou warm verhouding? Sê jy, ek gaan hierdie jaar, ek wil meer tyd met die woord spandeer, ek wil die beter leer ken, ek wil vir jou daai besonderse verhouding met die, daai besonderse kontak met die, ek verlang eintlik daarna weer. Ek wil dit vir jou nie. En as jy dit vanaand vir die Here sê, dan sal hy dit vir jou kom gee, want dis wat hy ook wil hê. Hy wil ook 'n kind hê wat vuur en vlam vir hom is, wat hom passievol lief het. Jy weet, en dan die ander ding wat ek jou wil motiveer, as dit jou dalk raak, gaan oor verskonings. Jy weet, verskonings is dit ons dan die spyt is, waarmee die huis van mislukking gebou word. Ons het altyd een of ander verskoning. Ons dink altyd, maar die Here gebruik die talentvolle mense, die Here gebruik die slim mense, en dis waarmee jy jou verskil in die wêreld maak. En daarom het ek altyd 'n verskoning en sê vir die Here, maar Here, ek is nie so talentvol soos die ander een nie. Here, ek is nie so slim soos die ander een nie. So gebruik hulle maar. Ek sal maar net hier kyk. En weet jy, dit is glad nie hoe die Here werk nie. Dis nie hoe die Here se wiskunde werk nie. Die Here werk deur te sê, is jy nie beskikbaar? Die Here wil net hê wat jy kom sê, Here, hier is ek, gebruik my. Ek weet nie hoe nie. Maar gebruik my. Die Here kom vra nie eers vir jou, my kind, ja, as jy bekwaam, gee my jou geestelike CV, gee my jou CV, laat ons net eens kom kyk of jy dit maak in hierdie span van my. Dis nie hoe die Here werk nie. Die Here kom sê vir ons en hy bevestig dit in 2 Korintiërs 3 vers 5, wanneer hy vir ons sê, Paulus skryf dit ook, hy sê uit onsself is ons nie in staat om iets te bedink asof dit uit onsself uitkom nie. Hy sê, so ek is eintlik nie goed genoeg nie. Hy sê, ons bekwaamheid kom van God af. So dis is 'n besluit, weer eens 'n intentionele besluit, om te sê, Here, ek wil vanaand daai bladsy omdraai. Ek wil in 2022 dit anders te maak. Ek wil 'n instrument graag wees in U hand. Here, meld aan vir 2022. Ek
weet nie hoe nie. Hy sê, kom om dit al, dat hy my sal gebruik, op wat en welke wijse ook al. Die Engelse sê dit so mooi, hy sê, it's not your ability, but your availability. Dis waar waar het gaan, hoe beskikbaar is jy? Ja. Ons ken allemaal die verhaal daar in Johannes 6, van die skare wat onder was, en Jesus vra, hoor, het iemand hier kos? En daar sien jy wat net na vore tree, en toe hulle sê, maar, hier is iemand, hy het 5 brood en 2 visies. Dis ons nou glad nie genoeg van die mense nie. Maar hier is het, hier is het. Jesus sê, wat is genoeg? En wat doen Jesus? Hy kyk op, en hy bid, en dit is wanneer Godse werking inkom, dat die hele proces verander, en gee meer as 5000 mense kos, met die 5 brood en 2 visies, en dan by nog mandjies oor. Dit maak nie vir ons beskindig sin, maar die begin so is, dat daar sien jy met sy bietjie gekom het, maar met sy bietjie het baie gebod in Godse hand. So het ons stop en verskoon is, en ons meld het aan, en ons wacht met een verwachting en een afwachting om te kyk hoe die Heere my gaat doen. Nie te wacht dat iemand anders te dit is nie, kom meld jouself net aan. Die ander ding wat ek jou wil vraag is dat is het nodig dat jy die bladsy moet omblaai op onvergevingsgesindheid. Dis altyd iets wat oor die mens moet praat. En so baie mense loop met een of ander vrok daar buiten rond, wat nie iemand anders te kan vergewe nie. En ons weet, en daarover het ons al baie gepraat, dat het eindelijk soos een kanker aan jou vreet, daar die persoon gaan aan met sy of haar heel, want jy loop altyd met die goede binnen. Spreek hulle vry. Onthou, hoe werk vergifnis? Het werk nie dat jy dit uit eie krag uit doen. Nee, jy het Godse krag nodig om dit te doen. So vraag die Heer om jou te help. As hy jou kon vergewe, dan het jy die vermoe, as jy dit saam met hom doen, om iemand anders te kan vergewe. So daar uit dat sy om, vir 2021. Gaan skoon. Geef me wat vergewe moet. Gaan aan. Derde ene is dat ons die bladsy moet omblaai. Op daai sonde. As ek praat van daai sonde, wat is daar iets in jou lewe waarmee jy loop? Ons praat nog baie keer van sulke troetelsondes wat die mens het. Maar ek sê nodig dat ons ontslae raak. Nie dan, ons moet ontslae raak. Om die volheid van God te ervaar, moet ek ontslae raak van daai goed in my lewe. Want dit kom steel my lewe. Dit kom steel van my geestelike lewe. Dit kom steel my vreugde. En dan is dit nodig om die bladsy oor taal om te blaai. Hoe doen ek dit? Praat met my Here. Ek vra vir hom. My God, en die Heilige Gees help jou, is getrou daar, geloof my, is getrou daar, hy doen dit. Die vierde ding is dat, moet jy een kees in jou vanavond om die bladsy om te blaai, so dat jy authentiek kan geef. Sien, want baie keer leef ons een lewe wat ander mense wil hê ons moet leef. Ek leef nooit werklik wie ek is nie. En sê die woord nie vir jou in Psalm 139, my kind, ek het jou gemaakt, ek het jou fyn aan mekaar geweef, ek weet precies wie jy is, ek het een plan en een doel vir jou. Dis wat jy moet doen, dis wie jy is. En dan kom ons in die wereld en ons kyk na alles rondom ons en ons probeer leef soos ander mense. En ons is nie onszelf nie.
En ons sit maar maskers op. Miskien het die tyd geword dat jy doelbewus besluit jy moet sê maar in 2022 wil ek getrou wees aan wie God dit is. Om daarin, om daai identiteit uit te leef. Miskien moet ons mekaar sê maar niemand van ons is perfek nie. Daar kan ons mekaar bid. Daarom kan ons mekaar ondersteun. Ons leef maar almal in afhanklikheid. Want om maskers te dra, sien mense in die lewe lei tot disfunksionaliteit. Lei tot probleme as ek dit doen. Dit vra egter man en moed om sonder 'n masker te leef, om autentiek te leef. En dan die laaste een. Miskien moet jy die bladsy van die blaai net nog gesinde. Dalk is 'n gesindheid in 2021 dalk nie so goed dat jy dan die bladsy sal omblaai en met 'n ander gesindheid 2022 sal aanpak. Dan sê ons, attitude determines your altitude. Die gesindheid waarmee ek leef gaan bepaal die hoogtes wat ek gaan bereik ook. So jy sal nooit hoër beweeg as jou gesindheid nie. Maar dit gaan nie oor wat gebeur nie, maar hulle sê ons altyd is hoe jy opstaan, jou reaksie daarop, hoe jy dit hanteer. Elke dag se keuses ten opsigte van jouself, ten opsigte van jou verhouding met God, verhouding met ander. As Paulus se gesindheid nie reg was nie, sou hy nie al hierdie briewe kon skryf. Gesindheid is om dis die regte keuse te maak. En as ons gaan kyk, dan om die regte gesindheid te hê, moet my denke ook reg wees. En Paulus skryf daaroor, en hy skryf dit, en hy lees vir jou Efesiërs 4 vers 23, hy stel die saak so mooi, hy sê vir jou, hy bid, hy sê dat julle vernuwe word in die gees van julle gemoed, sê die ou vertaling. Ek wil net die Amplified Bybel vir jou lees. Hy sê, and he constantly renewed in the spirit of your mind, having a fresh mental and spiritual attitude. Om aanhoudend, constant vernuwe te word in die gees van jou gedagtes, in jou denke, aanhoudend vernuwe te word, en wat is die produk daarvan om aanhoudend vernuwe te word? Is dat ek 'n vas nuwe gesindheid gaan hê om aanhoudend vernuwe te word. Romeine 12 sê Paulus, wat moet jy doen? Ek moet my lewe oorgee aan, my denke oorgee aan. Ek moet 'n offer, ek moet soos 'n offer wees vir hom sê, Here, ek is niks maar wees alles om vernuwe my denke. Dan gaan jou gesindheid verander. En dit maak 'n groot verskil. Na die dag kuier al mense by ons. En na die tyd sê ek vir baie ene, maar ek is nou eintlik moeg. En toe ons met hierdie gesprek goed analiseer, kom ons agter dat die gesprek, die grootste gedeelte van die gesprek, was negatief gewees. So die gesindheid was negatief gewees. Glad nie opbouwend recht. En dit put die mens uit, en dis hoekom die persoon voel soos wat die persoon voel, want dat is die hele tijd een negatieve gesindheid, dat is die hele tijd een negatieve denke. En as dit by jou teenwoordig is, dat is jy maar positieve mens, fantastisch, prijs die Here daarvoor, maar anders is, laat die plaas hy om, daar. En laat toe, dat die Here jou denke kom vernuwe. As die Heer jou kom, denk ek om vernuwe, dat hy vir jou een vas gesindheid sal genoem. En een vas gesindheid genoem baie verder van. Dit is my gebed vir jou, vir hierdie jaar, dat jy die bladsy sal omdraai. Dat is baie ander goed waar die mens kan praat, wat dat jy die bladsy sal omdraai, wat nodig is om omgedraai te word. Dus begin ons maar altyd nie so in 'n nuwe jaar. Dalk het jy nou
van nou af, en jy wil dan wakker blijf op 12:00, het jy die tyd om te dink, te bepeins, met die Here te praat, om te vraag, Here, kom wys vir my deur die Gees, wat een bladsy moet ek regtig omdraai in my jaar. Sodat 2022 'n fenomenale geestelike reis saam met U sal wees. Ons kan dit nie, ons kan nie 2022 alleen aanpak. Nie as individue nie, nie as gemeente. En daarom wil ek jou geleentheid gee dat jy net jouself nou aan die Here sal vertrou. Sê Here, maar hier is ek. Ek moet dalk 'n paar bladsye omdraai. En wys vir my in die loop van die aand verder wat ek moet omdraai. Dalk het jy al 'n paar besluite geneem. Vra my die Here. Geef jou dan kans om dit te doen. Heere, die woord sê dat U ons skepper is en ons geloof. Die woord sê dat U ons omsluit van alle kante af en ons geloof het. En die weet dat U alomteenwoordig is, dat U alles van ons af weet vanaf. Daar die weet is te hoog van ons begrip. Dit beweldig ons eindelijk. Maar dit geef ons ook gemoedsrus om hierdie jaar af te sluit en die nieuwe jaar aan te pak en te weet dat jy ook saam sal wees in 2022. Dankie dat jy alreeds daar is. Jy ons wil ons oor net op die gerig hou. Neem een intentionele besluit, Heere, om goed af te gooi van hom, af te skip, en ons uit te strek na die nieuwe, na die beter wat vir ons wag, na die beter wat U vir ons beplan maak. Heere, maar boven al bid ons vir een geestelike verhouding, vir een intieme verhouding met U in 2022. Bid vir die afspraak sy, dat ons in een intieme verhouding met U sal beweeg. Ons bid vir elke lidmaat, om in een intieme verhouding met U te beweeg. Om beskikbaar te wees vir die wêreld. Om een disipel vir U te wees. Om een ligdraer te wees in 2022. Vader, dankie vir al die gawes, dankie vir al die genade, wat U getoon het aan ons, in hierdie jaar wat verby is. Dankie dat U ons gespaar het, man. Ons bid dat die genade en die guns ook vir 2022 ons al is. En dat U weet het dat U saam met ons is, ons elke dag sal dra en elke tree wat ons gee. In Jesus naam bid ons dit. Amen.